Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons kyk na Johannes 14 en vers vir vers na die woorde van Jesus. Kom ons gaan aan, vandag sê hy, vers 24, hy sê, God staan 100% agter hulle wat my woorde ernstig opneem, want dit is mos eintlik God self se woorde. Jesus sê hier, as jy my lief het, sal jy erns maak met my woorde, en jy sal my woorde doen. En nou gaan hy verder met hierdie eenheidswoorde. Hy sê, my woorde en Godse woorde is dieselfde. En God staan 100% achter die woorde en achter jou, as jy erns meen met hierdie woorde. En ja, ek weet nie, is die kern dat God 100% achter jou sal staan, en of die woorde van Jesus en Godse woorde so een is nie, maar maak die saak hier, die pad en die beginsel bly, die mate wat jy met Godse woorde werk, werk jy met God. Die mate wat jy met Jesus' woorde werk, werk jy met God. En die mate wat jy daarmee werk, is wat jy kan verwag God saam met jou gaan werk en bid en dink. So die uitdaging is, hoe sien jy die woorde van Jesus? Sien jy dit bykie goddelik, sien jy dit heeltemal goddelik, sien jy dit as debatable, of staan jy 100% in die ontdekkingsreis van Godse woorde, lewe, binnen in hierdie woorde, ryk woorde van lewe. My journey, ek soek Godse woord, ek soek het binnen my hart, ek soek het in my verstand, en ek soek het deel van my lewe. So, wat van jy klim 100% in Godse woord, in Jesus' woorde in, en word so deel van die goddelike roeping op aarde. Kom ons klim in sy woorde in. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, u woorde is Jesus' woorde, Jesus' woorde is u woorde, en die mate wat ek inklim in hierdie woorde in, word het so deel van my. Here, help ons toch om nie so die Bybel te gebruik as 'n debatboek, en 'n stryboek, en 'n bekleiboek nie, maar laat ons net in die woorde sal inklim, en dat ek een in God sal word, God een in my, soos wat Jesus gebid het. Here, hoe bid ek, dat ons net dieper, meer intiem, in die woorde sal inklim. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.